Die sogenaamde Vermaak-stelsel is een bekende gereedschap wat door veeartsen gebruikt wordt om interne parasietproblemen bij kleinvee te identificeren. Ons gesels met die ontwikkelaar van die stelsel, Dr. Fafa Malan, oor hoe dit werkt. Dr. Malan is tans die bestuurder van die Herkouer Veterinaire Vereniging van Suid-Afrika, oftewel RUFASA. Dr. Baie, welkom bij de Groot Ontbijt. Goedemorgen. Ek wil eens by dokter uitvind daar die acroniem van MACHA, waarvoor staan dit? Dit staan vir die Fafa Malan Chart. Dit is ontwikkeld door drie van ons, myself en professor Gareth Bath en Jan van Wyk. En dit kom vanuit wat ons in die wildlijn gesien het, dat zebras tot 124 miljoen wurms binnen hulle het, en hulle spek vet. Wat het gebeur met die maar zebra, hulle wat nie met die parasiete kan saamleef nie, er is dier leeuws gevang, of hyenas, of jakkalse, en dit het ons begin toepas op plaasvlak, vooral dan bij skape en bokke wat baie interne parasiete het. Ek wil by dokter weet, waarom was daar een behoefte aan so'n onderzoekmethode? Daar is wormmiddels wat die boere gebruik, maar ongelukkig is daar weerstand wat ontwikkel het. So ons het so'n 10 groepe, en daar is weerstand aangetekend tegen al hierdie groepe. So daar is een behoefte dat ons nie net op wormmiddels kan staatmaak nie, maar dat ons naar die breer prentjie moet kyk. Wat my baie interessant is, daar word na die dierse oog gekyk na hierdie onderzoek. Ek wil precies weet, hoekom word na die dierse oog gekyk wanneer die onderzoek ingestel word? Ons grootste probleem is met haarworms in skape en bokke. Hulle sy bloed. So as ons na die oogslijmvliese kyk, en daar is diere wat nie saam met hierdie parasiete kan leef nie, dan word hulle bloedarmoedig. En dan kan een ou kyk na die kleure in hierdie kaart in my hand, en dan die verskillende kleure, as iets gesuip is dier bloed, dan word hulle wit, pink, of hulle is bloedrooi, as hulle saam met die wurms kan lewe, of geen wurms in hulle het nie. Ek wil die dokter met my een bykie verduidelik hoe die tellingswerk wat hierdie kaart aangedui word. Jy kan kyk, die tellings is van 1 tot 5. 1 is bloedrooi. So met ander woorde, as ons na die oogslijmvlies kyk en hy is bloedrooi, dan weet ons, hierdie skaap of bok leef saam met die wurms of hy het glad nie wurms nie. Terwyl as ons na die wit gedeelte hier kyk, is het dier wat eintlik gaan vrek, omdat hulle nie saam met die parasiet kan leef nie. So hierdie dier moet behandel word en dan eintlik verkoop word. Ons selekteer vir diere wat aangepas is om saam met die wurms te leef, of hulle is weerstandig teen wurms. Laaste vraag wat ek vir dokter het, kan boere self die stelsel gebruik of met die veearts ondersoek doen? Nee, boere word opgelei, eintlik hulle werkers, om hierdie systeem te gebruik. Kontak die veearts wat vir die opleiding kan gee. Daar is ook, as jy gaan na www.landbou.com en jy klik op die webblad en jy klik op index van antwoorde en jy klik op skape, jy gaan na interne parasiete en jy klik dan op die Vermaak stelsel wat jy al die besonderhede sal kry. Baie dankie dat dokter by ons kon kuier het. So gesels dokter Fafa Malan oor die Vermaak stelsel. Vir meer inligting besoek plaaspublishing.com.